In 2008 was ek by 'n Daniel konferensie en Angus Bakken het die mense vorentoe geroep wat nie kon kinders sê nie. Ek het ingestaan vir my uitgesê die mense wat mense kan instaan ook vir iemand en ek het vorentoe gegaan. My broer is 8 jaar wat hulle nie kon kinders gehad het nie. Hulle was kinderloos en hulle het naderhand aangeneem hulle kan nie kinders hê nie. En Angus het daai dag vir ons gebid, vir my broer gebid en die Here het die wonder gedoen. En 9 maande op die dag later is die seentjie gebore en ons prys die Here daarvoor.